U luister na Storietyd saam Stella, aangebied deur Estelle Rousseau. Jy is ingeskakel op Storietyd saam Stella en jy kuier saam met my, Estelle Rousseau. Is 'n pragtige maandagoggend, die 1 April. Die 1 April. Die eerste van 'n splinternuwe maand in 2025. Dis so mooi daar buite. Maar vandag kruip ek bietjie binne weg. Dis bietjie koelerig. Die winter begin kou hier aan my lyf. So vroeg soggens daar buite. Ek hoop jy het al daai lekker koppie warm koffie van jou nader getrek. Ek lees vir ons nog 'n storie uit Stories vir die Lewe Omnibus van Piet Naudé. 'n God wat van stories hou, 'n Joodse legende. Daar word vertel dat God destyds verskillende nasies oorweeg het toe hy moes besluit wie hy sy uitverkore volk sou maak. Hy het eers met die Grieke gaan gesels. As ek julle God sou wees en julle my spesiale volk, wat is daar waarmee julle my sou kon vreugde gee? O, ons sou u eer met die beste kuns in die wêreld en met die uitnemendste denkskemas waartoe die mens in staat is, antwoord hulle. Ons groot denkers sal gedigte en dramas oor u skrywe. Dankie vir julle aanbod, het God gesê. Hierna is God na die Romeine toe met dieselfde vraag. Waarmee sal julle my plesier kan gee as ek julle God is en julle my spesiale volk? O, ons sou u eer met die grootste, indrukwekkendste bouwerke van alle tye, met die beste paaie en die mooiste tempels waarin u aanbid kan word, was hulle antwoord. Ons sal ter ere van u die wêreld verower. Dankie vir julle aanbod, antwoord God, en soek verder. Toe dink hy aan die Jode, 'n klein, onbelangrike volkie in die Midde-Ooste. Weereens vra hy, as ek julle God sou wees en julle my uitverkore volk, sal daar iets by julle wees waarin ek my kan verbly? O God, ons is nie bekend vir ons kuns of ons bouwerk of ons militêre mag nie, antwoord hulle. Maar ons is 'n volk van storievertellers. Al wat ons kan aanbied is, as u ons God en ons u spesiale volk sou wees, is dat ons u storie dwars oor die wêreld sal vertel. Bot toegeslaan, het God glimlaggend geantwoord. Storievertellers, ons sal God se storie reg oor die wêreld vertel. En dit is die opdrag wat hy, wat vandag nog leef, vir ons voorsate destyds gegee het. Verkondig sy storie tot hy weer kom, want dan kan hy self vertel. Vandag, waar jy ook al mag gaan, trek jou skoene van bereidheid aan om sy storie te vertel. En onthou, hy rus jou toe. Hy gee vir jou 'n skild van geloof. Hy gee vir jou 'n swaard wat sy woord, sy Bybel is. Hy gee vir jou 'n borsharnas van sy geregtigheid. En hy gee vir jou 'n gordel Of 'n beld om jou heupe te sit van die waarheid, en hy gee vir jou 'n helm wat vir jou vertel: jy is verlos van alles. Jy hoef nie die wêreld op jou skouers te dra nie. Hy het dit gedoen. Be blessed and always, always be that blessing too. Ons luister na Yellow Melodies, is 'n kanaal op YouTube met pragtige mooi ontspannende musiek. Hulle sê soothing music restores the nervous system. Nou ja toe. As jy na hierdie pragtige musiek nog steeds nervous voel, dan moet jy maar dokter toe, nê. Mooi loop.